Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Welkom terug bij die groot ontbijt. Ek is spraakloos. Kijk, ik denk ek is in die sewende hemel. Ons is saam met Chef Henny. En dit lyk of het gaan lekker gaan. Henny, welkom. Jy weet ek het een soet aan. Nee, dis nou weet ek hoekom jy besluit het. Ach, kom ons maak iets soets. Want Henry moet lyk soos 'n Oompa Loompa. In elk geval, wat maak ons vandag? Is dit fudge? Fudge. Lekker. Maar ek, soos ek jou ken, is al gewoonlik ook 'n les. En daar's 'n rede. Jy het altyd 'n method behind the madness. So, hierdie is seker maar die ongezondste van ons. Dit, hy het gesê. Ja, maar dis lekker. Daar is nie meer ongezond. Wat het ons nodig? Ons maak ons altyd fudge met kondensmelk. Ja. Ek dink nie dit word traditioneel daarmee. So hierdie is net 'n baie regte oudtydse tradisionele resep en dis van iemand wat vir die Guardian skryf en haar naam is Felicity Cloke. Felicity Cloke. Ek gaan jou vinnig in die rede val daar. So ons gaan nou vir jou daai geskiedkundige les gee. Ons gaan vinnig terug by jou nou, ons wil net hê jou mond moet water. Welkom terug in die kombuis. Ek hoop jou mond water behoorlik. So dit is Chef Henny, as jy dalk weer ingeskakel het en as jy wil graag weet wat verder gebeur in die geskiedenisles raak in 'n fudge. Henny het iets gesê van Felicity. So Felicity het hierdie resep geskryf en sy het dit baie nagevors. Ek het so 'n bietjie van 'n verandering gemaak want sy sê mens moet dubbel room insit. So daar's 550 gram suiker in en ek wil iets sê oor die suiker en dan staan dit is 'n normale suiker. Nee, dan staan 200 gram stroop in en dan was daar 350 ml dubbelroom in, maar ek vind dit nogal moeilik om dubbelroom te kry. Ja. Jy weet, dis daai dik goed. En dan sukkel jy om dit uit die bakkie uit te kry. So daai is net gewone room en ons gebruik nie kondensmelk nie. En dan staan enklink in haar resep 100 gram botter in, maar ek het toe nou omdat ons die dubbelroom vervang het met gewone room het ek 120 gram botter ingesit. Goed, en dit maak sin. Baie eenvoudig. Mens sit alles in 'n pot en dan smelt jy dit eers 'n bietjie saam sodat die suiker smelt en dan bring 'n mens die temperatuur op en dan die temperatuur nogal belangrik. Ons is by 115 grade, maar ons wil by 116 wees. As ek nie 'n toetspen het nie, hoe bepaal ek my hitte? Mens kan daai ding doen waar jy 'n druppeltjie in die koue water laat val en dan moet hy net so 'n bietjie, jy weet, hy moet styf word, maar hy moet nie onmiddellik crisp word nie, want dan is dit te hard, maar hy moet ook nie ontsmelt nie, want dan is hy weer te saag. Okay. So dis die tekstuur wat 'n mens wil hê. En ek het gedoog jy kan maar die res van daai bietjie opsny as jy wil. Ek of ek kan net die blok vir myself huis toe vat. Ek meen dit is ook 'n moontlikheid. Alrite, so hoe gaan ons te werk in terme van so ons het die suiker wat ons moet smelt, iets wat jy moet sê oor die suiker, want ons gebruik nie gewone breinsuiker nie. Ja, so ek het nou sommer so 'n bietjie opgelees omdat sy ook gesê het mense moet die demerara suiker gebruik. Maar hierdie suikers is almal suiker wat van suikerriet gemaak word. Gewone suiker word ook van suikerriet gemaak, maar dan ons verwerkingsproses. Ja, bruin suiker blykbaar maak hulle eers wit suiker en dan sit hulle van die molasses terug. Maar hierdie is almal net suikerriet wat in suiker. So hy's amper nog die rou vorm, nie? 'n bietjie beter. Okay, goed. Goed, so as 'n mens nou dit nadat jy dit gesmelt het, dan moet jy dit nou opbring na 116 grade Celsius toe. En dan is dit eintlik die belangrike deel vir die dit iets skuif nie wat vir die fudge is dat die mens dit nou wil herkristalliseer. So die suikerkristalle het eers binne in die botter en die room gesmelt, maar nou wil 'n mens dit herkristalliseer en dit doen jy maar net deur te roer. So daar is resepte wat sê jy moet dit nou eers laat koud word en dan roer, maar hierdie Felicity het gesê sy het dit nagevors en jy het nie nodig om dit te doen nie. So al wat jy wil doen is jy wil dit nou maar net hard roer totdat dit begin dik word en dan kristalliseer dit. So daar's so klein bietjie vanille wat die mens wil insit en dan 'n bietjie sout net om dit lekker lekker geur te gee. En mense is geneig om te dink jy maak iets soets, dis nie nodig vir sout nie, maar die sout element komplementeer tog maar die soet. En daai is ons bakkie wat van Bewell, so mense kan na enige bakkie, ek het 'n verskeidenheid bakkies ingesit en daar's 'n stukkie papier onder. En jy was oulik, jy het hom sommer klaar vir ons gespuit. Kyk, hierdie man is voorberei. En dan wil 'n mens nou net, soos ek sê, hierdie is nou die deel waar jy net so 'n bietjie moet elbow. Die belangrikheid van roer.
Hoe belangrijk, want ik hoor altijd mensen, ik persoonlijk is altijd te bang om fudge te maken, want mensen zeggen, oh, dit gaat aanbranden en jij moet roer, jij roer de hele tijd. So, hoe belangrijk is roer? So die roer is belangrijk van 100 graden af op, zodat je dit niet brandt. Nie. Okay. Maar hierdie roer na die tijd is belangrijk, omdat je dan die kristallisering vorm. En ik heb dit ook al gedaan, waarom is dit in die menger sit, as jy nou rarig. Te lui is. Ons is nie vandag te lui nie, so ons gaan dit maak, ons geen probleem nie. So, jy kan sien, nou verander die kleur so bietjie, het word 'n bietjie ligter, want meer mens, karamel. Mens werk ook nou sy lug hierin. So, maar ek het 'n storie om vir jou te vertel. Okay. So, Fudge, daar's twee eilande so in die noorde van Engeland, wat Orkney en Shetland genoem word. Ja. En blijkbaar maak hulle baie lekker fudge in ook nie, ek het probeer navors, maar hulle fudge is maar net fudge, daar is nie een spesifieke recept nie. En die story is dat op hierdie dag, 20 februari 1472, het die Noorweers nie geld gehad om hulle prinses Margaret aan koning James die derde te laat trou nie, vir sy bruidskat nie. Sure. En toe gee hulle die twee eilande vir die Engelse. Kan jy nou meer? Die twee groepe eilanden. Net zo. Kom, ik geef jou eiland. Ek het die geld, maar ik ga voor jou twee eilanden geven. So die basisse principe van hier, want ik denk die ons gaan nou weer kookie na nie. Meneer Realiseer, help my as ek verkeerd is. Maar dan gooi je nou basis die in die pannetjie. Hierdie gaan nou net hier uit. Gaan in, en dan hoe lang moet hy staan? Oeh, jylle, dit lyk lekker. Hy word onmiddellik styf. Ek dink hierdie kon nog so klein bietjie meer geroer geword het, sodat hy, want as 'n mens nie die kristallisering goed laat vorm nie, kan hy miskien so bietjie toffierig wees en nie fudge. En daar het jy dit, nie dankie. Dis was 'n lekker les. Daar het jy dit lekker saam eet. Laat ons begin.